Goeiemôre aan almal. Welkom in die huis van die Here. Het is so vreemd om mense te verwelkom as ons genooi is, maar het is altyd lekker om in die huis van die Here by mekaar te kom, te kan loof en iets te kan leer. Kom ons sluit die oë. Liewe Here, baie dankie vir nog 'n week wat U ons gespaar het. Dankie dat ons weer tot ruste kan kom in U huis. Dankie vir die voorreg wat ons nog het om te kan loof en dien. En dankie dat ons kon werk, Here, dat ons ook kan terugbring na U skathuis. Liewe Here, ek bid en vra dat U asseblief vandag se verrigtinge sal seën en elke oor wat dit sal hoor, Here, dat U hulle sal aanraak met die Heilige Gees. Liewe Here, dis my gebed in U naam alleen. Amen. Ons sal nou die opening lied saam sing, lied 239. When Jimmy was a kid, his father fled to the border of a neighboring country chased by soldiers. His people, the Karen, were being persecuted. With help, Jimmy was eventually able to travel through the dense jungle to reunite with his father. Together, they journeyed to a refugee camp in Southeast Asia. Jimmy attended an Adventist school in the camp operated by Helen Hall, a missionary from Australia. When he graduated, she asked him to teach. One day while he was teaching, a visitor from the city promised to sponsor his education. He studied theology and later coordinated the work among the Karen, planting churches and setting up feeding centers, orphanages, and schools for Karen refugee and internally displaced children. Later, when his name came up for resettlement in the United States, he was sent to North Carolina. Within 2 years, he already had 3 budding Karen church plants and was finding Adventist Karen refugee families scattered across North America. There are about 80,000 Karen refugees in the United States. Many are just trying to adapt to a new way of living in a foreign land. Some have found refuge and support in the Adventist Church, especially while being able to worship with other Karen refugees. You know, I have more friends in church, in Karen church, so we can speak Karen and we can understand each other. And if we go to Americans
church, and like we don't know how to speak English, so like we don't understand each other. It is very important to worship in my language because we can understand our preaching or sharing gospel if we do it in our own language. It's important because the church member and the pastor, if we can communicate straight to each other, then that would be better. Because if they feel like needed help, they don't have to go to the interpreter, and then the interpreter has to translate it to the pastor again. Because some of the personal problem we don't want to tell to the other person, so we can just go straight to the pastor. Jimmy Shui pastors several Karen congregations in North Carolina and also serves as the Karen church planting consultant for the North American Division Adventist Refugee and Immigrant Ministries. Pastor Jimmy did many things for the Karen people. Number one is he tried to organize every scattered church members who came to the United States. Every 3 years we have a family campaign for everywhere in the United States where we have a church. Every family is coming together to have a fellowship. Unless he is planning this, we don't have a fellowship, We just stay in our home states and we don't know each other. And also because of this, the young people are coming together, serving more in the church. My favorite is like to be together and worship together, sing together. We love the way like Karen people do that because it sounds good. Like when they sing, they sound so good, and because Jesus gave them their voice. The Karen Adventist believers across North America asked Pastor Jimmy to nurture and lead them, as many still are not yet fluent in English. Pastor Jimmy is planting churches among the Karen across this territory. This quarter, a portion of the 13th Sabbath offering will support refugee and immigrant ministry throughout the North American Division. It will give the opportunity for other groups like this to come together. It will also provide scholarships for them to get a valuable Adventist education. Please pray for groups like this. Pray that they find comfort in Jesus as they transition to life in a new land. Thank you for supporting the 13th Sabbath offering. Ons sal 'n geleentheid gee vir die sendingoffergawe. Here, dankie vir die voorreg dat ons kan terugbring na die skat is. U weet wat met die geld moet gebeur, Here, en u weet as dit te min is om dit te vermenigvuldig. Ons bid, Here, en vra dat u die geld sal seën en dit sal uitstuur daar waar dit moet gaan, sodat u werk op die aarde kan klaargemaak word, sodat u spoedig kan kom op die wolke. Liewe Here, dis ons gebed in u naam alleen. Amen. Goeiemôre, kan julle my hoor? Dit voel vir my vreemd om nie 'n mikrofoon voor my te hê nie. Is hy te naby? Is hy reg? Okay. Ek weet nie of julle kan onthou nie, toe ons kerk nog 'n ceiling en plafon en banke gehad het, ons ook sulke ou goedjies gehad. En tannie Driekie het een oggend Sabbatskool gedoen en die ding wou nie werk. En my pa sit agter haar
En sy kyk so terug, sy sê, Daniel, dis 'n gemors. En toe werk die mikrofoon en almal het al gehoor. My tema vanoggend is die pottebakker se werkswinkel. Ek wil vir ons lees uit Jeremia 18 vers 1 tot by 6. Die woord wat van die Here tot Jeremia gekom het. Maak jou klaar en gaan af na die huis van die pottebakker. En daar sal ek jou my woorde laat hoor. Toe het ek afgegaan na die huis van die pottebakker. En hy was juist besig om 'n stuk werk op die skywe te maak. En die voorwerp wat hy besig was om te maak het misluk. Soos dit gaan met klei in die hand van die pottebakker, maar hy het daaruit weer 'n ander voorwerp gemaak, soos dit in die oë van die pottebakker reg was om dit te maak. Toe het die woord van die Here tot my gekom en gesê, sal ek nie soos hierdie pottebakker met julle kan maak nie, o huis van Israel, spreek die Here. Kyk, soos klei in die hand van die pottebakker, so is julle in my hand, o huis van Israel. Die lied wat ons nou gesing het, doen net u wil, Heer, u wil met my, is 'n lied wat ons al vir jare in ons kerk sing. Die pottebakkersbedryf is baie oud. En waarskynlik word potte gemaak vandag soos dit in daai dae gemaak was. Ons gaan vandag 'n bietjie kyk na die pottebakker se werkswinkel en 'n paar toepassings op onsself maak. In ons skrifgedeelte gee die Here aan Jeremia opdrag om na 'n pottebakker se huis te gaan. Daar by die huis aangekom, sien hy dat die pottebakker juis besig is om met sy hande iets uit klei te vorm, waarskynlik 'n kruik of 'n kleipot. En soos enige vakman of kunstenaar wat lief is vir sy werk, wil hy iets moois bruikbaars maak, iets waarop hy trots kan wees. Maar vandag wil dinge nie uitwerk soos hy wil nie. Die kleipot wil eenvoudig nie die vorm kry wat hy beplan nie. Dit gebeur mos. Vra maar vir enige kunstenaar wat met kunstige hande iets wil maak. Soms wil dit net nie na hulle sin nie. Hulle druk en hulle skaaf daaraan, maar sonder sukses. Die klei wil nie saamspeel nie, dit wil nie vorm nie. Dit is hard en bros, dit is brekerig. Dit misluk in die sterk en geoefende hande van die pottebakker. Dit beantwoord nie aan sy doel, sy verwagting nie. Wat doen die pottebakker dan? Jeremia sien hoe dat die halfgevormde ding weer in mekaar gedruk word tot 'n vormlose klei en weer van voor af begin. Hy verander van besluit. Hy begin iets anders maak, soos hy dit wou hê, sê ons teks. Die pottebakker is heeltyd besig met sy pot. Hy vorm dit aanhoudend en verander en druk dit totdat dit die beste pot is. Wanneer die pottebakker 'n kleipot maak, is die eerste stap in die proses om die geskikte klei te kies. Die regte klei vir die regte pot. So kom die Here en vorm vir my en jou uit die stof van die aarde. Jy kan verseker weet dat die Here baie goed gekies het waarvan hy jou wou maak. Jou klei het kwaliteite wat niemand anders sien het nie. Baie spesiaal gekies om jou te vorm, net soos jy is. Hierna begin die pottebakker om die klei te brei. Die pottebakkers noem dit to wedge the clay. Die doel daarmee is om die korrelstruktuur net presies reg te kry. Wanneer die Here begin met hierdie breiproses in ons lewens, gebeur 'n wonderlike ding. Eerstens, berei hy jou voor op presies die regte manier. Maar belangriker is dat jy die heeltyd in sy hande is. Brei, rol, klap. Seer, ongemaklik, onseker, pynlik. So moet hierdie klei voorberei word. Maar jy sien, as die voorbereiding nie reg is nie, kan die pot nie 100% suksesvol wees nie. 'n Pottebakker het dit as volgestel. Jy word as te ware deel van daardie stuk klei. Jy brei jouself in die klei in. Onthou jy dat jy na God se beeld gevorm is? Sien jy in jou geestesoog hoe die Here met liefde, deernis en genot met jou werk?
Hy weet die hele tyd wat hy doen. Hy is in beheer van die stuk klei. Nog nie 'n pot nie. Nog nie tevrede nie, maar op pad om jou te maak soos hy jou wil hê. Dat ons soos klei in die hande van die goddelike pottebakker is, maak baie gelowiges ongemaklik. Ons beleef dit nie altyd as 'n troos en sekerheid nie. Inteendeel, veel eerder voel dit na 'n inperking van ons vryheid. Dit is vir ons gevoel te beklemmend en benouend. Ons kan nie wees wat ons graag wil wees nie. Ook nie doen wat ons graag wil doen nie. Ons voel weerloos, uitgelewer aan die grille en giere van die pottebakker. Vasgekeer binne die handpalms van die sterk, drukkende hande van die pottebakker. Hierna begin die pottebakker met die vorming. Hy werk met 'n plan in gedagte. As die Here jou vorm, weet hy reeds hoe hy jou wil hê. Met deernis in sy oë en sagtheid in sy hande begin hy jou vorm. Met sagtheid, maar fermheid in sy hande is hy besig met jou. Hy visualiseer die eindproduk. Hy sien met verwagting uit na die voltooiing van sy kunswerk. En dan, amper bonatuurlik, begin sy pot vorm aanneem. Heeltemal uniek. Net soos geen kunstenaar twee van dieselfde kunswerke skep nie, is hy nie bereid om jou uniekheid met 'n ander te deel nie. Dit kan dalk soms bietjie hardhandig voel, want daar is miskien nog so 'n bietjie lig in die klei wat uitgewerk moet word. Oomblik vir oomblik kom die meesterstuk egter nader aan perfek. Soms sit hy jou neer en tree so eentjie terug om jou te bewonder. Is dit dalk die tye wat jy wonder waar is God? Het hy jou dan verlaat? Dan kom sy liefdevolle sagte hande en werk weer verder. Soms kla ek en jy, en dan sê ons vir hom, Here nee, ek wil nie sis of so wees nie. Dan sê hy in Jesaja 29 vers 16, o julle verkeerdheid, of moet die pottebakker beskou word as klei, dat die maaksel van sy maker kan sê, hy het my nie gemaak nie. En die vormsel van sy vormer kan sê, hy het geen verstand nie. Jy sien, dit vra dat ons onsself moet oorgee in die hande van die pottebakker. As hy 'n ongeduldige kunstenaar was, wat niks vir die klei gevoel het nie, dan was daar vir rosklei soos ons geen hoop nie. As ons sou dink dat die pottebakker met mening, uit frustrasie, die klei in mekaar sou druk en dit se muur sou weggooi, sien Jeremia egter iets anders. Hy sien hoe dat die pottebakker weer water by die klei voeg en van voor af begin boetseer. Geduldig bly hy daarmee besig, om dit te vorm soos hy wil. Hy is die genadige God, die geduldige, wat al het hy ons nie nodig nie, besluit hy om hom by ons lewens in te laat, om iets van ons te maak. En die God is die een wat skep, die een wat nuut maak, wat weerbarstige klei omvorm tot 'n asemrowende kunswerk. C.S. Lewis beskryf dit mooi. Hy sê dat gelowiges 'n lewende huis is. God kom om die huis te herbou. Aanvanklik doen hy take wat jy wil hê gedoen moet word. Daklekke, gebarste mure, verwerk. Maar dan begin hy met verbrekings aan die huis wat nie vir jou sin maak nie. Wat is hy besig om te doen? Dan besef jy dat hy 'n totaal ander huis bou as die een wat jy in gedagte gehad het. Jy dink dat hy 'n klein gerieflike huisie gaan bou. God het egter 'n paleis in gedagte waarin hy self wil kom woon. God is nie soos 'n koue klippot nie, wat onverbiddelik by sy aanvanklike oordeelsbesluit staan as die klei misluk nie. Hy is die lewende God wat in 'n lewende verhouding met sy mense staan. Sy hande is deernisvolle hande waaruit ons 'n nuwe lewe ontvang het. Deur die Heilige Gees het sy Vaderhande ons binneste aangeraak, die harde, weerbarstige klei harte uitgeruk en aan ons nuwe harte van sagte, vormbare klei gegee. 'n nuwe lewensingesteldheid
bevry van die eie willigheid, wat so sterk in ons gevoed het. Met sy eie deernisvolle hande bly hy besig met die klei. Voortdurend druk en skaaf hy aan ons, om ons al hoe meer te vorm soos sy beeld, sodat elkeen van ons soos hy, in geduld en liefdesdade en reg doen, en regverdigheid sal begin lewe. Binne sy hande vertrou hy ons met vryheid van keuse, en moet ons besluite neem. Die verskil is net dat, as ons oorgee aan sy vormende hande en daarvolgens besluite maak, kan ons weet dat ons in beter hande is as ons eie. Sekerlik is ons nie altyd tevrede met sy handewerk nie. Dikwels selfs geskok, teleurgesteld en opstandig daaroor. Maar ons kan weet dat dit ewig beter is om deur hierdie pottebakker gevorm te word, as om ons eie vormpies te wees. Wanneer die pottebakker tevrede is met die pot, is die proses nog lank nie klaar nie. Eers moet die pot heeltemal uitdruk. Dit voel partykeer vir ons of die Here ons so halfpad laat staan het, maar dit is nie so nie. Uiteindelik wanneer ons voel ons is niks werd nie, net 'n halfgebakte misoes, begin die moeilikste en swaarste deel, die bakproses. Teen 1260 grade Celsius is dit verseker nie pret in die oond nie. Dalk is jy tans in die oond. Here, dit is so seer, ek wil nie hier wees nie. Haal my uit. Hierdie swaar kry is vir my een te veel. Hoe lank nog, Here? Hoekom straf U my so? Ek kan dit nie verduur nie. Dis te veel. Het U my dan in die oond vergeet? Hy het nie. 'n Pot kan net 'n sekere tyd in die oond wees. Anders flop hy. Hy sal jou betyds uithaal, want hy sal nie 'n flop maak nie. Oondtyd is nie straf nie. Dit bring volmaaktheid, al voel dit nie so nie, al maak dit nie sin nie. Weet jy dat 'n pottebakker kan nie in daardie tyd die oond oopmaak nie, maar hy weet presies wat daar binne aangaan. Hy is steeds in beheer. Hy sien met verwagting uit na die eindproduk. Dan iewers, wanneer die oond heeltemal afgekoel het, word die deur oopgemaak. Dis dan wanneer jy as deurgebakte pot uit die oond gelig word. Jy sien as te ware so uit die oond, hoe daardie twee groot liefdevolle hande jou omvou en jou uit die oond uithaal. Die emosie wat deur die pottebakker gaan is liefde, trots, 'n glimlag. Selfs hy is verras oor die volmaaktheid van sy handewerk. Hy spog met jou, vertroetel jou, en weet dat jy gebruik sal kan word waarvoor hy bedoel het. Sy meesterstuk na sy beeld, sy kunswerk vir besondere gebruik. Jy, perfek, gevorm, gelouter, volmaak, sy eiendom, baie werd, die beste van die beste. Maar jou volmaaktheid stop nie daar nie. Potte kan ook val en breek. As van ons borde, glase, potte breek, ons vee dit op en ons gooi dit in die asblik. Môre koop ons nie weer. Maar dit is nie wat God met ons doen nie. Ek wil julle voorstel aan 'n Japaneese tradisie vir gebreekte potte. Sal dan nie vir ons 'n prentjie opsit? Ek hoop my Japanees steek my nie in die laat my nie in die steek nie. Hulle noem dit kintsugi, as ek die regte woord het. In plaas daarvan om die stukke bymekaar te vee en weg te gooi, word al die stukkies versigtig bymekaar gebring en versigtig met goud aan mekaar vasgesit. Die pot is sterker as van tevore. As ons perfek uit die oond uitkom en iewers langs die pad breek, is God daar om ons gebroke mense op te tel en met duursame metaal, met goud aan mekaar te werk. Jy word sterker as voorheen. As jy val op die vloer en breek en jy dink die enigste plek waar jy hoort is die asblik, is die pottebakker nog nie klaar met sy handewerk nie. Die goue letsels wys dat God nog nie opgegee het nie. God is nog besig om aan ons te werk. Jy hoef nie skaam te wees vir jou letsels nie. As God jou eers met goud aan mekaar moet sit, is jy meer kosbaar, meer duursaam.
meer waardevol en meer uniek as ooit. Kom ons bid saam. Liewe Vader, baie dankie dat U aan ons werk. Dankie dat U soveel moeite insit om ons te vorm. Maak ons geduldig dat ons besef dis nodig en dat ons weet dat U U bes te doen om ons in U beeld te maak. Help ons om te verstaan dat wanneer U klaar is om ons te brei, dat ons weet ons sal meesterstukke wees. Ek wil vra U asseblief, almal wat vandag hier is, wat 'n stikkende kleipot is, met goud sal regmaak. Dankie dat U vir ons lief is. Amen. Ons gaan nou skryf oor die stikkende.